Julle, dis payday. Maar jy voel meer gestres as wat jy bly is. Jy maak jou banking app oop en jy dink, okay, ek kan werk met hierdie." En dan begin daai sommetjies in jou kop rol. Rekeninge, kos, skoolfonds en jy besef, o, ek het niks geld oor nie en dis nog nie eers die einde van die maand nie. Ek is Amanda, vir die wat my nie ken nie. Ek is 'n mamma van 3 met 'n voltydse werk. En ek het altyd gedink as ek my geld beter budget, reduced items koop, sales items, nie by Woolies koop nie, maar by Spar of by Pick n Pay, gaan my geld beter hou. Maar die waarheid is, jou geld groei nie. Alles gaan op, alles word duurder. Maar jy het dieselfde salaris. En dit is hoekom ek besef het dat ek iets anders nodig het. Ek het 'n ekstra inkomste nodig. Ek het vir myself 'n aanlyn program gekoop wat vir my nou weekliks kan geld maak in dollars en nie net wag tot die einde van die maand toe nie. Maar nou wil ek eers weet, stem julle saam met my? Is payday nie meer payday nie? Stuur vir my hierso in die comments "payday" as jy voel soos wat ek voel.